hoe God vir Moses lei om oorwinning te kry oor hierdie verskonings wat hy maak. Nommer 2 is hoor die hulp geroep. Hoor die hulp geroep. So die eerste ding is ek gaan na die Here toe en ek staan op my aangesig voor hom en ek doen daai volle oorgawe. Ek besef ek het die titelakte van my lewe het ek vir die Here gegee. Want toe ek die titelakte gehad het, het ek net opgemors. Kan iemand amen sê daarop? Het ek net opgemors, maar nou is dit by die Here, ek is op 'n beter plek. Nou die volgende ding is die Here wil hê ek en jy moet vanoggend iets hoor. Ons moet iets hoor. Ons lees in Eksodus 3 vers 7 en 9. Daarna sê die Here, ek het die ellende van my volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. Die noodkrete van die Israeliete het my bereik en ek het dit aanskou hoe Egipte hulle verdruk. Nou, kom ons gaan eers terug na Moses toe. Ek wil ook eers terug gaan na Moses toe en dan terugkom na jou toe. So hier's Moses. Moses was in Egipte gewees. Omdat die Here hom daar geposisioneer het. Nou kom ons gaan net terug na Josef toe. Jy is waarskynlik waar jy is, want die Here het jou daar geplaas. OK? Nou dit kan wees dat jy is waar jy is, gevolg van jou sonde, gevolg van verkeerde besluite. Dit het ons alles hanteer by Josef. Hoe dit ook al sê, jy is nou waar jy is. Dit is 'n logiese aanname om te maak. Stem julle saam? Jy is nou waar jy is en daar waar jy nou is, kan die Here jou gebruik en wil die Here jou gebruik. Moses was vir 40 jaar was hy in die paleis. En daar het hy geleer lees, hy het geleer skryf en die Here het so bepaal want hy moes die eerste 5 boeke van Egipte skryf. Want die res van die volk was almal slawe. Hulle het waarskynlik nie gelees nie, hulle het waarskynlik nie geskryf nie en hulle het waarskynlik nie wapens gemaak nie. Hulle het bakstene gemaak. Dit het hulle gemaak, dit is al wat hulle gemaak het. Hulle kon bakstene maak, dra en hulle kon bou. As ons nou kerk wou bou, sou dit goed gewees het om daai crowd gehad het, want hulle sou vir ons gehelp het om kerk te bou. Vinnig, goed, effektief. Maar verder kon hulle niks doen nie. Maar die Here lei vir Moses op, want hy het 'n taak vir Moses vir 40 jaar. En toe op 'n dag kom hy agter, ek weet nie wanneer dit gebeur het, moes jonk gewees het, het sê, maar ek is nie 'n Egiptenaar nie. Ek is 'n Jood. Hierdie mense wat so hard behandel word, so kras behandel word, so geslaan word deur die soldate, dag in dag uit, dag in, dis my mense. Dis die mense wat my bloed en vlees is. En wat doen hy? Is hy slaan 'n soldaat morsdood. Uit daai kwaad vir wat besig is om verkeerd te gebeur. Nou was dit die regte besluit? Nee, dit was nie. Maar dit was deel van Moses se storie en hy sien toe twee broers wat veg, twee van sy eie broers, hy sê: "Hey, julle is dan broers. Julle moenie so beklei nie." Hy sê: "Wat, gaan jy ons ook doodslaan?" En hy skrik hom flou en hy vlug die woestyn in. Nou oké. Nou is hy die woestyn. Moses het geweet. Moses het geweet. Hy het gevlug uit die woestyn. Hoor jy, as jy in 'n paleis is eendag en jy eet lekker kos en jy word soos 'n koning behandel en die volgende dag as jy in 'n woestyn en jy pas skaap op, weet jy dit. Dis nie asof jy net sê, "O ja, ek het nou vergeet waar ek was nie." Jy weet dit. Vir 40 nog 40 jaar. Nee, hy was 40 jaar toe hy gevlug het, toe vir nog 40 jaar voordat die Here aan hom verskyn, het hy elke dag skaap opgepas en hy het geweet. Hy het geweet waar hy vandaan kom. Hy het geweet hoe kom hy weg is. Dink jy dit sou ontpla? Ek dink dit het. Ons lees dit nie. Sou my pla. En nou verskyn die Here aan hom en sê: "Daai mense van wie jy weggevlug het, ek stuur jou terug." Kan julle verstaan hier's 'n bietjie spanning hierso? Ek wil gou kyk, wie is eerlik genoeg om te sê ek sou ook 'n bietjie bang gewees het om terug te gaan. Seker op die ander. Net 'n bietjie. Kyk, jy's 'n bang persoon nie, maar weet, miskien net versigtig. So, hier is hy, hy's 80 jaar oud en ek wil net gou eers asem oppak. Wie is vandag hier 80 en ouer? Steek gou aan. Nee, sorry. Ag, ek is jammer om Kassie. Ek gaan julle laat staan. Wie's 80 en ouer? 80 en ouer. Ja, julle moet opstaan nou. Dis eintlik die plan. 80 en ouer. Staan. Kan julle opstaan? Die wat kan, staan asseblief op. Staan gou-gou op. Sorry. Ja. Das sei. Okay, terwyl julle staan, hou, bly staan. Wie's amper 80? Wie's 75 en op? Dis amper 80. So, staan net gou op. Julle is nou in die tyd. Julle is in Moses. Ek wil net hê julle moet sien hoe lyk Moses. Hoe lyk Moses? Toe die Here vir hom sê, "Ombarie, ek het 'n taak vir jou." Oom Billy, ek het 'n taak vir jou. Oom Cassie, oom Jan, kom ons sê die tannies in, tannie Joyce, oom Willem, okay. Ek kan nou almal se name hier noem, maar ek wil julle nou liewer laat sit. Okay, geen nie weer vir hulle lekker hande klap toe. Dankie julle, julle kan sit.
Dit is hoe oud Moses was toe die Here hom geroep het om te kom werk. Op 80. Vir almal van julle wat nou opgestaan het, ek wil vir julle sê ek's baie lief vir julle en ek het groot waardering vir julle. Maar ek moet bely, as ek nou 'n groot werk het wat ek dink nou 'n redelike intense taak gaan wees om mense vir honderde kilometers laat loop, gaan ek nie noodwendig na julle toe kom om julle aan te stel vir daai taak nie. Sal julle my vergewe as ek so dink? Dit sal nie my eerste keuse wees nie. Ek sal miskien 'n albi vra, jy weet, maar ek wil hê jy moet hoor dat die Here dit so bepaal dat Moses 80 is toe hy hom roep. Daar is nie 'n afsnypunt wat ek kan sê. Hoor jy, ek sê dit baie vir julle, almal haal gou diep asem. Solank jy asem in jou longe het, het die Here 'n plan met jou. Weet jy, weet ek dit. Iemand het nou reg gesê, ag ek weet nie as rukkie terug, ek dink die oom is al lankal oorlede en die tannie, sy het by 103 gekom, toe sê sy, ek dink die Here het van haar vergeet. Met iemand moet net 'n klok iewers lui, die Here weet ek het agtergebly. Nou die Here doen nie dit nie. As jy nog hier is, het jy 'n taak. Iemand sê net amen asseblief. So, en hier's die ding. Ek en jy moet die hulp geroep hoor. Ons moet dit hoor wat die Here hoor. Weet julle, ons bly in 'n pragtige land, nê? Ek het toe hierdie foto kry, toe kyk ek na hom. En toe kyk ek weer na hom. Ek het eintlik 'n ander foto gehad, ek het hierdie een kry, sê ek nee, ek moet hom vir julle wys. Is dit nie 'n mooi foto nie? Is dit nie 'n mooi foto nie? En net 'n paar kilometers verder is daar mense wat brand arm is. Hulle het nie kos om te eet nie. Hulle het nie werk nie. Selfde plek en ons kies om hierdie te sien. Ek bedoel, ek kies om dit te sien. Ek wil nie hierdie foto sien nie. Ek wil hierdie foto op Facebook sê. Ek wil hierdie foto op Facebook sê. Maar ek wil hierdie ene nie. Hierdie ene herinner my aan seer. Dit herinner my aan pyn en ek wonder of as Moses vandag geleef het, of hy die foto op Facebook gesit het en gesê vir 40 jaar, dis wat ek wil sien. Dis wat ek wil sien in my lewe. Ek wil nie dit sien nie. En die Here kom na Moses nou sê, ek hoor dit. Hoor jy dit ook? Ek wil hê iets moet gebeur. Hoor jy dit? Hoor jy dit? Hoor jy die hulpgeroep van die mense om jou? Hoor jy die hulpgeroep? Hoor jy die krete? Hoor jy die seer? Hoor jy die angs? Hoor jy 'n ma wat huil? Hoor jy 'n buurman wat wonder? Hoor jy dit? En ek praat nie net van die mense wat behoeftig is. Ek praat van die mense in ons buurt. Ek praat van die mense wat seer is. Ek praat van die mense wat stikkend is. Ek praat van die mense wat in groot nood, groot ellende, verdorwenheid. Weet julle, sonde het diep kom sny. Sonde het diep kom sny. En daar's net een antwoord. En dis Jesus Christus. En ek en jy het daai antwoord. En ons moet dit deel. Die oomblik as ek daai hulp roep hoor, is ek verantwoordelik. Ek kan nie my ore toe druk nie, ek mag nie. Ek mag nie my ore toe druk nie, ek moet weet. Ek mag nie verskonings maak nie. Sê vir jou, hoe lank sal jy mag nie verskonings maak nie?